Haar familie was oorspronklik van Nederland, uitverkoop aan Jesus Christus, gaan bly daar in Duitsland en haar pa was 'n oorlosiemaker. Baie lief vir die Here en 'n passie gehad om te bid vir die herstel van Jerusalem, te bid vir Jode wat na Jesus toe sou kom. En hulle het daar in Duitsland gebly rondom die begin van die Tweede Wêreldoorlog. En toe die Jode begin vervolg word, in hulle dorpie het hulle 'n tuiste of 'n wegkruipplek aangebied vir Jode wat vlug. Plekkie in die huis ingerig, 'n weggesteekte plek. Tewens sy het later gaan skryf oor The Hiding Place. En hulle het in die vroeë jare selfs 'n film daaroor gemaak, The Hiding Place. En hierdie plek in hulle huis het hulle ingerig dat die mense daar kon wegkruip en soos wat die SS maar beweeg het, die spesiale taakmag van die Duitsers het hulle inligting gekry en uiteindelik eendag storm hulle daar by die Ten Boom se huis in, op soek na die Jode. Kon hulle nêrens kry nie. Jy kan haar storie gaan lees hoe hulle geskop en geslaan is. Haar pa was al redelik bejaard, hom maar uitgetrek aan sy voete en hulle is hier buitekant en die offisier sê vir hom, as jy vir ons sou sê waar hierdie Jode is, dan kan jy maar in jou huis gaan sterf, ons sal jou hier los en nie saamvat na die konsentrasiekamp toe nie. En hy het vir hom gesê, maar as u my los, dan gaan ek môre weer oopmaak en hulle nog steeds help.